Hier is die komposhoop wat ons gebou het. Dit is nou op dag 3. En ek het sy temperatuur gemeet. Hy is al 65 grade. So dit is nou tyd om hom te draai. As jy die hoop te lank los en hy word te warm, dan gaan die goeie organismes wat daarin werksaam is raak dormant, omdat die suurstof ook te min raak en die slegte siektevormende organismes begin groei. Dit wil ons nie laat gebeur nie. Ons haal nou die draad af, sodat ons die hoop kan omdraai, om weer nuwe, lekker vars suurstof gee, en 'n bietjie lug gee, sodat die goeie organismes weer kan groei en vermeerder, en die hoop vinnig verteer. So jy maak nou net 'n sirkel direk langs die vorige een, kyk, hy staan nou mooi op sy eie. Hier is regtig geen vlee nie, hy het regtig nogal gesak oor hierdie 3 dae, en jy kan nog mooi al die laagies sien wat ons gebou het. Onthou nou, die onderste laag was 30 cm droog goed, dan was dit 20 cm dik groen goed en 10 cm mis, wat ons soos 'n toebroodjie op mekaar gepak het en hom toe baie goed nat gemaak het. Ons gaan nou hierdie hoop begin draai, sodat hy die warm binneste deel aan die buitekant kom en die koue dele wat nou aan die tans bo en aan die kante is, in die middel onder van die draad is. So ons begin deur die boonste laagie af te haal en dan gooi ons hom nou in die middel, as ook die kante wat koud is. Jy kan sien, hier is nou nog baie groentes wat nou nog nie fermenteer het nie. Ons is maar nou op dag 3 van die komposhoop. En binnekort gaan dit begin fermenteer. Dit wat ons nou mee besig is, deur om so om te draai en om suurstof te gee, maak dat daardie organismetjies wat die verteringswerk doen, die protozoa, die goeie bakterie, die nematodes, later as die hoop kouer word, gaan die aardwurms begin inkom. Maar dis al hierdie organismetjies, die mikroorganismes van die grond, wat die vertering doen van hierdie plantmateriaal. En hulle groei word gestimuleer wanneer hulle weer suurstof kry en wanneer die hoop lekker nat is. So dis baie belangrik om hom om te draai gereeld. Die eerste 3 weke draai ek hom om wanneer hy warm genoeg is. As jy nie 'n termometer het nie, kan jy hom die eerste 3 weke so 3 keer 'n week draai. Week 4, 5 en 6 2 keer 'n week, en dan die volgende 4 weke 1 maal 'n week, en dan laat jy hom so staan vir 2 weke tot 'n maand. Hierdie hang nou natuurlik alles af van die seisoen. As dit warm is en somer is, dan word hy warmer. Ek bou dit altyd maar onder 'n boom, maar in die winter kan mens hom ook in die oop te bou. Jy kan jou komposhoop verseker ook in volson doen. Hy word net dan baie vinnig warm, so jy moet hom maar monitor. Mens kry grondtermometers. Ek sal 'n link daarvoor insit hier onderaan. So dit help baie. Dit is nie so duur nie, dis ongeveer so R900 tot R1000 vir 'n termometer. En as jy een het, dan kan jy jou temperature monitor. So ek sal in die beskrywing hieronder bysit hoe mense dit doen. Maar dit kom daarop neer dat as jou binnekant van jou hoop, en jy toets hom nou maar op 'n paar verskillende plekke, as dit vir 3 dae hoër as 50 grade is, dan moet jy hom draai. Of vir 2 dae hoër as 60 grade, en dan natuurlik as hy een dag 70 grade bereik, dan moet jy hom dadelik draai. Jy sal ook sien, as jou hoop aan die binnekant so witterig raak, dit lyk amper soos vuuras. Dit is actinobakterie. Nou dit is 'n bakterie wat begin groei wanneer die toestande besig is om anaerobies te raak. Dit wil sê die suurstof word te min. So dis vir jou ook 'n goeie teken dat jou hoop dalk vinnig nou moet gedraai word. Ons is nou besig om al die koue buitekante af te haal. Ons het alreeds die boonste koue deel afgehaal. Ons gooi dit dan nou onder in hierdie draadring wat ons geskuif het langs aan die komposhoop. So dit gaan nou onder en in die middel lê, en dan gaan die warm dele
bo op dit kom. So dan gaan hierdie koue dele van die komposhoop nou kans kry om dan ook warm te word. Jy wil eintlik hê jou komposhoop moet vir so 15 dae tussen 50 en 70 grade wees. Dit maak dat al die slegte patogene, al die siektevormende organismes doodgaan. Dit laat ook sommer al die sade doodgaan. So dan die kompos wat ons hierin gaan kry, gaan nie, daar gaan nie allerhande onkruid wees wat opkom nie. Dis baie belangrik dat jy vir jou komposhandelaar, as jy dit wil aankoop, vra vir 'n sertifikaat dat hierdie kompos wat hulle verkoop biologies getoets is. Dan weet jy, dit het die regte organismes in wat jou tuin nodig het. Daar is maar baie in die bedryf wat net gou kompos wil maak om 'n geldjie te maak. Maar die probleem wat jy daarmee sit, is jy weet nie wat se plantmateriaal in hierdie sak kompos ingegaan het nie. Dit kan moontlik wees dat daar siek en vrot plante ingegooi is toe die kompos gemaak is, en dan die virusse en die fungusse en die bakterieë wat daardie siektes veroorsaak het, is dan nou nog steeds in jou grond, of in jou kompos wat jy dan nou gekoop het. En wanneer jy dan nou die kompos op jou beddings toedien, inokuleer jy eintlik jou grond dan met daardie siektes wat in daai kompossak was. So daar is heelwat tegnikuste in Suid-Afrika en wêreldwyd wat hierdie laboratoriumtoetse doen. Dit is ook nie eers 'n baie duur toets nie. Ek sal ook onder in die beskrywing van hierdie video inligting daaroor sit. Maar jy kan laat toets wat se organismes is in jou kompos of in jou grond, sodat jy kan weet as jy sukkel met peste en pla by jou plante waar dit vandaan kom. Die beste bly natuurlik om jou eie kompos te maak. Jy weet wat jy daarin sit. Jy weet hy's gereeld gedra, jy weet dit is aerobies. Dan is jy gerus en jy kan 'n lieflike oes verwag uit jou groentetuin. Jy sal ook merk hier so na 'n maand of 6 weke begin die komposhoop eintlik baie kleiner word. Dit is soos wat hy verwerk word deur die organismes. So jy sit met die helfte aan die einde as waarmee jy begin het. So soos wat jy dan nou draai aan hierdie komposhoop, gaan jy hierdie ring van jou naderhand al hoe kleiner begin maak. Die sirkeltjie gaan al hoe kleiner word. Anders het jy 'n plat dingetjie, en dis goed dat hy ten minste tussen 80 en 100 cm hoog bly, al word sy deursnee kleiner. Want dan het hierdie organismes lekker plek om aan te hou groei en te vermeerder, om die verwerking te doen wat hulle so goed kan doen. Ons gaan hom nou weer draai oor 3 of 4 dae. Ek sal maar die temperature dophou, maar hy is baie warm. Dit gebeur soms dat van die materiaal klonterigheid te vorm. Dan moet mense hulle maar 'n bietjie losmaak, dat dan anaerobiese organismetjies groei daar nie. Mense sal sien hy begin dan stinkryk en hy raak jellerig. En daar sal dalk vlees sit. So maak dit maar lekker los, laat dit nie dik stukke plantmateriaal is wat in jou hoop is nie. Ons is nou byna klaar met hierdie draai van ons komposhoop. So dit is nou April maand in Suid-Afrika, en jy sien oral langs die strate in die dorpe hoe die mense die droë blare wat die bome laat afval in sakke sit om weggery te word. Ek raak skoon opgewonde as ek dit sien. Dit is goud vir mens as jy die geheim ken van jou eie kompos maak. So maak seker jy tel die droë blare op van die bure en bære dit iewers in jou tuin tot jy reg is om jou eie komposhoop te bou. Jy kan nie genoeg blare hê nie. Onthou, jy het omtrent ten minste vir so 'n komposhoop soos hierdie, so 15 sakke, groot vol sakke droë blare nodig. En dan het jy nog nodig wat jy oor jou beddings wil sit as deklaag. Bære sommer ook nog ekstra, want as jy in die somer weer 'n komposhoop wil maak, gaan jy nie weer droë blare kry nie. Maak seker jy draai elke dag gedraai en tel 'n sak of 2 op, en jy het binnekort genoeg om jou eie komposhoop te maak. Jy kan die droë blare, onthou dis droog, so dit gaan nie vrot word in die sakke nie,
Maak nou maar net seker, dis nie gemeng met kombuisafval soos plastiek en bottels en nat goed wat dit 'n vrotterige storie kan maak nie. Of vra vir jou bure om die blare vir jou te bære en jy sal verras wees oor hoe vinnig jy dit bymekaar kry. Die ander twee goed wat jy vir hierdie kompos nodig het is natuurlik mis en groengoed. Jou mis kan jy ook ruk laat staan, maar as jy jou groengoed bymekaar het, moet jy binne 2 of 3 dae hierdie komposhoop bou. Maar gelukkig kan jy jou mis en jou droë blare nogal 'n ruk laat staan. So begin jou plantmateriaal, jou mis en jou groengoeder so lank bymekaar maak sodat jy ook vir jou so 'n lekker komposhoop kan bou.